Dankie. Dankie Ariana. Ik ga nie my video aanset nie, ek besom in die gras te werk. Het jou motorbike spin hier, Jan? En my haar is die mekaar en my baard is grys. Is reg. Nou kom Elizabeth Stein, een van ons paneel, personeel kom nou in. Hi Ariana. Hi pal, welcome. Thanks. Do I have to put video on or not? No, if your hair is not in order and you haven't trimmed your beard, please don't. Okay, I'll save you. Okay guys, just to tell you, if you don't use your video, then you use less data. So if data is not an issue, you can keep your video on, but otherwise I would advise you to put your video off. And then when the panelists are speaking, please just put your microphones on mute. There will be a chance for questions where you can just unmute yourself when you do that. I think Hiram is in, so he's actually the facilitator, not me. Hiram, are you there? Hello, yes, kan allemaal mij hoor? Yes. Dat jouw kop is in mij kan hoor, of waai van mij. Ja. Ik weet je waarom. Goed, ik zie Galoom, jij is daar, jij is gemute en je video is ook af. Welkom Elizabeth, dank je dat jij inschakelt. Hallo, waai, dank je. Ik zou nou voor jou en Guillaume voorstel. Ariana, hoe lijkt die lijstie namen? Is allemaal in wat geregistreerd? Het? Hi, Haram. Thanks for setting this up. Appreciate it. Pel, you're welcome. I don't think Hiram heard you now. Good, I heard you, Pel. What was your question? No, he was thanking you, Hiram. Okay. Ek en Guillaume het gepraat so tydjie terug. Ons gaan die gesprek gaan in Afrikaans plaasvind. Maar indien jy gemakkelijk voel om een vraag in Engels te vraag, is jy baie welkom. Dis ook om my vir Elizabeth gebring het. Sy is die Engelse ene. Is het recht so, Elizabeth? Ga jy die vraag in Engels antwoord? Is allemaal daar, maar Ariana, kan ons begin? Ek denk met begin, Arum. Ons stiptelijkheid is mos belangrijk, so die wat hier is, die kan maar aankom. Ek denk meest wou inwees is in, ek sien nog nie vir Rian Rousseau nie. Rian sit Rian onder my. Okay, hallo Rian. Is dit? Welkom. Goed, baie dankie. Rian is van ons nietste CBMC groepe, dit is aan Beaufort West. Welkom Rian. Baie dankie. Isaac en Albie is ook daar so van Beaufort West, welkom. Ok, hoe het vandag gebeur, hoekom doen ons dit? Die gedachte was maar gewees, weet ons as CBMC wil nie net ons ouwens ondersteun op die geestelike vlak en in hulle besighede heel tyd net op die selfde vlak nie, ons wil ook die ouwens emotioneel ondersteun, maar ook vir hulle bietjie praktiese raad en hulp en riglyne gee hoe om deur hierdie tyd te kom wat vir allemaal moeilik is. Ek en die Anton het 'n paar gesprekke gehad laas week en ek dink wat vandag gebeur is nogal 'n unieke gebeurtenis. Dit het nog nooit voor en in CBMC obviously gebeur dat ons so iets doen nie. En later hierdie week het ons nog 'n paar geleenthede wat ons julle ouens naartoe gaan nooi. Maar wat ons vandag wil doen, ons het vir Guillaume Oberholzer. Guillaume is hier net vir allemaal kan waai daar so, ek kan hulle sien waar is jy. Guillaume is deel van CBMC se nasionale raad. Hy is daar van Bloemfontein, maar hy is ook 'n nasionale direkteur van Mazaars Auditeure. En hy en Elizabeth, een van sy vennote, join ons vandag en hulle gaan bietjie met ons gesels oor wat kan klein besighede doen en wat is beskikbaar vir klein besighede in hierdie tyd om hulle bietjie deur te help. Wanneer as jy 'n vraag het, as jy op jou die van julle wat nou ingeskakel is, kyk en as jy jou muis net so oor jou skerm beweeg, aan die onderkant is 'n blokkie wat sê chat. Jy is welkom om daai chat knoppie te druk, 'n vraag direk na my toe te stuur.
as jy op chat klik, dan kies jy net, in plaas van everyone, gaan dit wat jy my naam sien, Harm, tik die vraag in wat jy wil vraag, en dan sal ek al die vraag by my by mekaar maak, dat ons nie vir Guillaume 20 ouwens allemaal die selle vraag vraag nie. So indien jy is vraag het, stuur hem dan na my toe, ek sal die boksie die kant ophou, en dan sal ek die vraag vir Guillaume gee. Maar voordat ons begin, ek sien Louis, jy is op. Waar Louis, Louis Smit, kan jy gou jou unmute asseblief? Yes, ek is hier zo. Louis, sal jy dit gou vir ons net gou open met een gebed asseblief, my broer? Verseker, kom ons maak die oor toe. Vader, wat een voorreg om deel van u koninkryk hier op aarde te kan wees. Dankie Here dat u op een besonderse manier kom ingryp in hierdie wêreld, maar ook Here om die kinders te beskerm, om ons toe te rus. En Vader, ons bid dat u Heilige Gees vooruit sal gaan, dat u die voorsiener sal wees, dat u ons geneeser sal wees, Here. Dat ons nie sal vrees nie, ons staan die bose magte teë van vrees en angs. Here, en ons vraag dat u die uitkomst sal bring. Wil jy ook hierdie middag seën, Here, en het vir allemaal moontlik maak om een antwoord te kry op elkeen se probleme en uitdagings. Bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie, dankie Louis. Ek dink Ariana het in die begin vir julle gevra, hou maar net jouself gemute asseblief, as dit dalk 'n hoes of 'n nies of 'n ding deurkom, dat allemaal nou nie skrik nie. Hou jouself en kans gee om ietsie te sê of 'n vraag te vra wat ons nie met die chat kan beantwoord nie. So ek gaan begin en ek gaan net gou en vir Elizabeth elkeen so 'n minuut kans gee net gou vinnig vir ons te sê Guillaume, ek het nou so 'n bietjie gesê van jou. Maar verdeling het gou vir my wie is die ouens wat nie vir jou ken nie. Wie is jy? Hoe lank is jy betrokke by CBMC en ja, jy moet net vir die ouens sê wie is jy? Ja, middag allemaal. Ons word allemaal getoets in die tyd om een bietjie op ander maniere met mekaar te communikeer en te werk. Ek is al van 1993 af by CBMC. So, dis so 27 jaar wat ek sal met CBMC kom. Ek is nou so omtrent 'n jaar. Louis het saam met my opgekom. Ons is so amper 'n jaar op CBMC se nasionale raad ook. En ek is by Mazars, so 'n nasionale firma. Ek is al klompe jare, ek is al so 'n bietjie oor 30 jaar 'n gekwalifiseerde CA. En ons almal het nou uitdagings in hierdie tyd en ons hoop kan hier en daar van julle vrae antwoord. Ek het vir hom gesê dat as ons nie al die vrae nou kan antwoord nie, want van die goed is het nie duidelike antwoorde noodwendig nie. Sal ons met graagte, ek weet, dit vir julle na die tyd, navors en dan nou terugvoering gee. Dis ook hoekom ek vir Elizabeth, sy kan nou so 'n bietjie oor haarself praat, sy een van my vennote in Bloemfontein, en gevra het om in te sit ook. Sy het eintlik so 'n bietjie meer inligting, waarskynlik as wat ek daaroor het. Maar ons praat graag, en ons hoor graag, en ons hoor graag wat julle wil weet. Elizabeth, jy kan maar gauw vir ons sê, wie is jy? Baie dankie hoor. Middag, Harm. Ek is Elizabeth Stein, Bloemfonteiner, waar al my hele lewe lank maar vrystater geplaas groot geword en maar 'n vrystater, murg en been. Ek is 'n vennoot by Mazars, my roteursfirma. Ek is so 15 jaar al wat ek saam met Guillaume werk. En ek is in beheer van ons rekeningkundige afdeling by Mazars. En dit is ek. Wat Elizabeth nie sê nie, sy is 'n ma van 3 kleintjies wat iewers daar onder die tafel wegkruip. Dankie, ek is reg hier, hulle het geslaap. Ek is reg hier met 'n chocolate melkie as hulle inkom en chips om hulle hier agteraf besig te hou, maar hulle slaap op die oomblik, maar ek verwag die comeback enige oomblik as hulle gaan wakker word. Maar dankie vir jou tyd, Elizabeth. Guillaume, ek wil sommer die eerste vraag vra, net om die ding aan die gang te kry, en tussen jou en Elizabeth moet julle maar die antwoorde gee. Ek dink Guillaume, wat belangrik is, wat ons op hierdie stadium wil weet, is watter hulp is beskikbaar op hierdie stadium vir klein besighede en vir werkgewers?
en dan daarmee saam, is daar enige hulp waar een individu, een werknemer self ook kan aansoek doen vir hulp op hierdie stadium? Excuse me, ik heb mezelf unmute. Ik ga hier die programma op die scherm zetten. Net gauw bij mij bij dit uitkom. Kan allemaal die scherm zien? Nog meer op die oomblik nie. Nog ja, maar net uit, het vat altijd maar zo'n paar secondes om allemaal zijn op te laden. Ik kan allemaal die scherm zien. Hij is nog niet daar, Nikila. Oké, dat ik net terug op kijk. Dat ik net terug hier zo weer kijk. Wacht, ik net op hier recht in kom. En ik kijk of hij nou opkom. Oké, kom hij nou op? Ja. Waar is hij? Goed, ik denk ik ga net vinnig hier aardloop in Elizabeth. Ik denk jy kan wel sommer jou unmute hou. En ook ook net, jy weet, commentaar lever. Voordat ik jou individuele vraag antwoord of probeer antwoord daarom, misschien net vinnig die hoofpunte van die goed wat beschikbaar is vir klein bezighede waar belasting betaalbaar is of werknemersbelasting betaalbaar is, kan jullie van nou 7 mei af kan jullie vir 4 maanden die betalings 20% verminder soos wat daar so staan. Ek dink dis die eerste belangrike toegewing wat hulle gemaak het. En dan moet dit terugbetaal word weet vanaf 1 Augustus af in die volgende 6 maande weer weet voor die einde van die jaar. Dan word dat in die belastingjaar alles opbetaal is. So vir besighede wat hoë inkomste verdiende personeel het, is dit nogal kan het nogal redelike kontant vir voordeel wees. Besighede wat 'n kleiner payrolls en goeders het, of lae inkomste werknemers het, gaan dit dalk nie die grootste voordeel van wees nie, maar dis die eerste ene. Ek gaan vinnig net daardeur hardloop. Die belangrikste vereiste daarom eintlik maar te weet van is, jou omset mag net nie meer as 50 miljoen wees. So enige besigheid onder 50 miljoen omset kan daarvoor aansoek doen. En dan jou belastinggoedjies moet maar op datum wees. Ek dink dit is die ander belangrike vereiste. Die tweede ene is ook nie nou so 'n relevante ding vir klein besighede nie. Die uitstel van voorlopige belastingbetalings, so dis eintlik maar vir besighede wat in hierdie tyd hulle jaareindes het. So ek gaan oor dit maar 'n bietjie gaan, dit is nie op die stadium 'n groot ding nie. Dink ek van toepassing nie, alhoewel ek het 1 of 2 kliënte wat nou reeds einde van die maand hulle 15% net gaan betaal in plaas van 50% van hulle voorlopige belasting vir die eerste betaling en so aan. So ek as daar vrae is, kan julle daaroor vra, maar ek dink ek gaan daaroor gaan. Ek dink nie dis 'n ding wat op baie mense groot impak gaan hê nie. Dan die hulle die Employment Tax Incentive, ETI, so wat baie dit sal ken, het hulle paar goedes oor gesê, onder andere dat hulle dit 'n bietjie gaan uitbrei, die R500 'n maand, maar ook dat hulle dit 'n bietjie vinniger gaan verwerk. Elizabeth, ek dink jy sal dit beter ken as ek. Dink dit is altyd net 2 keer 'n jaar verwerk en hulle gaan dit nou, weet ek, amper maandeliks verwerk of 1 keer 'n kwartaal. Jy kan miskien net so 'n bietjie meer duidelikheid gee. Ja, hulle gaan poog om die uitbetaling daarvan nou vinniger te doen waar dit eers net 2 keer 'n jaar met die EMP recon gedoen was. Hierdie ETI
is een van die enigste twee relief measures waar jy nie die geld hoef terug te betaal nie. So dit is ook nogal een belangrike enekie om dan na te let, want jy, dit is een voordeel wat jy kry, wat jy nie gaan hoef terug te betaal nie. Ja, ek dink die belangrike ding om hier te weet is, dit is juist gemik op die laar inkomste verdienende personeel. Jy sal sien na heel eerste lijntjie sê, below R6,500 per maand. Anderwoord is mense wat nie in die greep ingaan waar daar belasting betaalbaar is nie. So vir hulle gaan jy R500 per maand kry, per werknemer. En so ek dink dit is een voordeel wat een mens kan eis, vir alles een mens een klomp laag in constructie en so, en is daar baie ouders wat baie laag inkomste verdienende personeel het of laag, en hulle sal seker kan aansoek doen hiervoor. Ja, sien julle die vereistes en dies meer, maar dit is nou een bykie uitgebreid. So julle kan daar onderaan sien hoe dit werk. Weet, die R500 kan nou geklaim word of geëis word vir mense wat minder dan R6,500 weet verdien. En dit is ook uitgebrei na tussen 30 en 65 jariges toe ook. Dit is uitgebrei en ook is dit vir die ouens wat voorheen gekwalificeer het, ouderdomsgewys, die ding is net beskikbaar gewees vir 24 maande. So die 24 maande limit is ook oopgestel. So jy kan basis nou vir enig iemand tussen 18 en 65 die R500 eis, as hy so lang kan minder as die R6,500 per maand verdien. Goed, dis die derde punt. Die vierde ene is eindelijk maar daaraan aangekoppel. Weet ek het eindelijk reeds daarna verwijs wat hulle het gaan in plaas van twee keer een jaar gaan probeer baie meer vroegtijdig doen. So ek dink ons het reeds daarna verwijs. Dan is die, julle dalk al die term ook gesien, TERS, dis die Temporary Employer Relief Scheme, of Employer Employee Relief Scheme, en dit is een eis wat jy by die werkloosheidsversekeringsfonds kan indien. Nou, mens moet nou ook hierso, ek kan amper sê realisties wees, rondom die tydsberekening van dit. Ek het vanoggend 'n artikel gelees oor dit, dat julle TERS-skema is op die stadium in 'n geweldige probleem weens die oorvloed van aansoeke. En selfs sekere plekke wat sê die hele systeem het gecrash weens die geweldige hoeveelheid aansoeke. So, maar die, jy kan in termen van dit, daar is die hele proces, miskien kan Lisbeth ook bietjie meer verduidelik oor hoe die TERS aansoek werk, maar hoe jy dan nou by UIF 'n gedeelte van jou personeelse salarisse kan eis. Ek weet nie, Elisabeth, miskien kan jy al een bietjie uitbrei op dit. Ja, ek sê, hoe die proces werk... hoe die proces werk is... Afskril. Ja, ach nee, wat ek is al raad, ek gaan soms so in my kop uit praat. Hoe die proces werk is, as jy jou besigheid wil aansoek doen, dan stuur jy jou e-pos na die adres, hy is op die volgende blad, sy e-pos adres is covid19ters@labour.gov.za. En die e-pos sê jy jou besigheid, jy gee die besigheid sy besonderhede, en die besigheid is nou gesluit weens lockdown, en jy wil dus nou eis insit. Dan kan jy 'n automatiese reply of auto-reply van hulle af met jou aansoekvorms wat jy moet indien. En dit bestaan uit die punte wat daar ondergenoem word, die letter of authority. Ja, die letter of authority is net waar, sê nou maar jou boekhouer of jou rekenmeester moet dit invul,
dan is het een machtigingsbrief waar die bezigheid naar die persoon machtiging gee om hierdie aansoek namens om in te dien, dis die letter of authority. Die signed memorandum of agreement, hulle stuur met hulle auto-reply, kry jy die memorandum of agreement. Dis nou basis jou ooreenkomst met die departement wat sê, die geld moet jy oorbetaal aan die werknemers, jy moet dit binnen die sekere daad doen, jy confirm dat alles wat jy dan vir hulle indien is waar en is reg en die bankbesonder is reg en al die inligting is reg. Dis basis jou wetlike ooreenkomst met hulle. Jy vul jou deel in en stuur dan teken jou kant en stuur het vir hulle teken aan hand en stuur vir jou een afskrif terug. Die bewys van payroll van die laaste 3 maande, dit is maar om te bewys dat die salarisse wat jy op die opsomming vir hulle invul, wat jy sê die werkers kry, dat dit regtig die regte salarisse is. Die confirmation of bank account, ek laat sommer die kliënte hulle bank bel en net sê, hulle soek een nieuwe confirmation van die banking details, en die bank e-mail dan sommer vir hulle, dit het die bankse stempel en handtekening dan op, met een onlangse datum. En dan is daar ook Excel sheets daaraan, waar jy nou al jou werkers uiteen sit, jy sit jou UIF nommer op, wat die werker, die ID nommer, sy bankbesonderhede, en dan ook wat was die werkers se salaris wat hy dan verdien het. Die aansoek moes eers, moes die Excel sheet geconvert geword het na een CSV, wat die departement dan nog ingetrek het, sê, om dit vir hulle makkelijker te maak, dat hulle nie als hoef te proces nie, maar hulle het nou teruggekom en gesê, hulle het nou een online aansoek faciliteit, so al hierdie inlichting gaan jy nou invul op hulle online application portal en laai hierdie goeders op, en sodra jy dit nou opgelaai het en al die inlichting is daar waar al moet wees, dan kry jy een confirmation terug wat sê, hulle het jou aansoek gekry en ja, hulle is voorstel om binnen 30 dae wat die ooreenkomst nou gesluit is, anders wanneer hulle ook naar die MOI geteken het, binnen 30 dae van dit uit te betaal. Ek het nog nie een aansoek wat oor die 30 dae is nie. So ek kan nou nie sê of hou hulle op oomblik nou by die 30 dae nie. Maar ek kan dink dat hulle een macht om aansoeken het om te hanteer. Ek dink dit is ook hoekom hulle nou die online proces doen om het vir hulle te probeer vinniger, dat hulle dit kan vinniger verwerk. Ja, maar dit is nou, dit is hoe die proces dan nou werk. Ek dink dit is nou maar, die doel van hierdie is om te keer dat elke werknemer nie moet aansoek doen vir UIF nie, maar dat het eerder sedere faciliteit, dat het in balk hanteer word. Ja, ek dink dus hoekom hulle ook dat die employer-employee ding doen is dat die employers is groter gerad om werkelijk aansoek te doen en dis waarom ons as auditeure betrokken is by van die aansoeke en van die processe, baie van die besighede doen self weet, maar laat die mens, dit is werkelijk die een van die voordele wat die werkers kan kry. Die werkgewer kry geen voordeel uit, behalwe dat die werkgewer in die aard van die saak nie die werkgever kan die voordeel uit, hy hoef nie sy uitkwyt te betaal, maar die werknemer se voordeel is dat hy kry nog steeds daarom een salaris, want in terme van die wet, as die besigheid nie kan werk nie, hoef hulle ook nie te betaal nie. Maar ek bedoel, baie min besighede wil regtig dit so graag toepas, hulle wil graag hulle mense betaal, want het is ook jou lae inkomste mense wat in hierdie tydperk regtig die swaarste kry. As soms. Misschien kan jy net ietsie sê rondom wat die voordele behels. Ek sien, dis nou nie op hierdie dokument nie, maar ek dink, wat is ons 3500, maar misschien kan jy net ietsie daarover sê. Elisabeth? Ek dink, sy het nou gevries vir die oomblik. Lizzie? Jy het so'n bykie opgebreek, maar ek dink... Ja, excuse, jy het so'n bykie gevries. Sê maar?
Ek dink sy is nou vir Elizabeth verloor. Dan is Elizabeth verloor nou. Guillaume, as jy op die bladsy net kan hou waar jy nou is. Guillaume, op die bladsy, sy het nou gesê, jy kry die forums by covid19ters@labour.gov.za. In die volgende paragraaf sê dat jy die aansoek moet indien na COVID-19 UIF claims. Is dit nog steeds so of het dit nou verander met die online application wat sy nou genoem het? Is dit nou verander met die online application? Jy kan dit nog steeds manually ook doen, maar ek bedoel dit is nou makkeliker om het online te doen. Ja. So jy gaan nog steeds na die boonste weet e-post toe en daar sal hy vir die detail gee en dan, sy kan net as hy nou terugkom, dalk net dit prakties weet illustreer of dalk net verduidelik, maar die proses waar jy dit andersins sou kry uitgedruk het en dit sou voltooi het, is nou elektronies, so jy gaan nou op hulle website, jy registreer daar so en jy laai al die dokumentatie, jy weet die letter of authority, die MOA, jy weet die bewys van die payroll en die bewys van jou bankrekening met die details wat hulle daar vereis, jy weet, laai jy dan nou fisies op hulle portal, as wat mense dit noem, en dan is dit automatisch geregistreer. So dit is een baie meer elektroniese proces in plaas van een e-post proces, is dit nou een elektroniese proces. Guillaume, terwyl ons vir haar wag, ek het een vraag wat iemand so lang gestuur het op hierdie afdeling, kan ek het sommer gou vir jou gee? Ja, jy kan. Die persoon sê, hy het reeds aansoek gedoen op by stelsel, en as hy sê as hy minder as 10 personeellede het, is die MOA nie nodig nie. Maar nou vraag hy, hoe moet hy opvolg? Hy het toch niks gehoor nie. Sy e-post het deurgegaan, maar hy geen bevestiging gekry nie. Kan ek inval? Excuse, hier is die Elizabeth terug, miskien kan sy so die vraag antwoord, ek weet nie of jy gehoor het nou nie, Lizzie. Ja, ek het, excuse, my connectie het ekie opgebreek, ek het net van my connectie gaan check maak, ons nou terug. Ja, as jy kan jou video ook afsit, as dit dat makkeliker is, as jou connectie dat nie sterk is nie, so, maar kan jy daarom terug? Ek sal net jou afsit. As dit moeilik gaan. Ja, as dit minder is, as daai hoeveelheid employees is die memorandum of agreement nie nodig nie. Dit is reg. Dan as die e-pos gestuur is, is die enigste manier om dit op te volg, want met die ou manier van aansoek toe ons nog 'n e-pos het, het ons niks teruggekry nie. Maar hulle het gereply as daar goed is wat hulle gekort het. So die enigste manier om dit op te volg is om daai call center nommer van hulle te bel en dit is mens hou maar lank aan om weer te kom, maar dis die enigste manier om dit op te volg. Ek sal dit Dankie Elizabeth, is daai call center nommer op hierdie dokument of nie? Ek wil net gou kyk of het ek hom hier ergens. Ek sien hom nie hier spesifiek nie. As iemand hom kan gee, dan kan ek het sommer gou vir almal net gou op die chat sit. Ek kan nog hier op wees. Ek gaan net kyk, excuse Elizabeth, ek het nou sommer hierdie ding hier op. Dis die fysische UIF dokument. Ek dink, is dit nie die nommer, sien julle my skerm? Kan julle my skerm sien? Ek sien nie die nommer nie. Ja, maar ek sien nie die nommer nie. 012, die ene, hierso. Gema, nie, maar ons sien nie die skerm nie, lees hom gauw. Ek geef kans, ek nieuw share, ek kan gewoon share, excuse, daai ene. Ek is op BC, before computers. Wil om nou sien? Ja, daai is die nommer. So, julle is welkom om daai nommer, dit is op die dokumentatie wat vanoggend ook uitgestuur is as deel van CBMC se goed. Maar ek bedoel, daar is die nommers wat jylle dan nou kan skakel. As jylle dit wil neerskrywe of net op die,
document. Het was een van die aanhangsels wat voor ogen samen die manne menne uitgestuur is. Ja, mens hou maar een hele rukkie aan vir die nommer, maar hulle antwoord daarom uiteindelik. So, goed, is allemaal tevreden, hulle weet waarom om te kry of hulle het om neergeskrywe. Dan gaan ek net gauw hierso weer terug gaan naar die ander document toe. Iemand het nou net vir my hier een boodskap gestuur, hulle sê in plaas van om die e-post te gebruik is daar ook een link. uifecc.labor.gov.za/COVID-19. Ek kan die link ook gebruik om aansoek te doen. Ja, dit is nou op die online methode wat hulle nou op is. Goed. Kan ek die link, sal ek sommer vir allemaal aanstuur dan ook nou? Ja, dat kan ook goed is. Ja, ja, die link, dis wat sy net in al verwijs het, maar dit is recht so. Goed, ek dink, ons kan aangaan, en dan is die, Elizabeth, jy het nou opgebreek, toe die op die ters hulpmiddel, wat behels die bijdraas? Is 3,500 rand werknemer of so iets? Ja, die minimum wat hulle uitbetaal is 3500 rand per werknemer. As die werknemer se industrie, hulle het so industrie bedrag per dag, maar as hulle soos die domestic workers en is die laagste, as dit minder uitwerk as 3500, dan betaal hulle die 3500 uit. En die maximum is dan nou die 38% van die 17.712, wat die maximum salaris is, waarteen jy dan nou een breekdeel van kry. So dit wat uitbetaal is dan nou enige iets tussen 3500 per werknemer en 6600. Dis die 38% van die 17.712. Ja. Okay. Daar kan julle op daai bladsy wat nou op is sien na heel bo, dus die salary benefit word gekap op 17.700, soos hy sê minimum 3,5, maximum 38% van die 17.000, maar dis ook 'n glyskaal wat hulle dan nou weer bepaal. So. Goed, dan die volgende ene, die laaste ene eintlik vir die oomblik is Business Growth and Resilience Facility. Waar die applications is nou die 2 April opgemaak. En dit gaan oor bedrijfskapitaal, voorraad, oorbruggingsfinansiering, koopmanfinansiering, weet, en die goeders. En dit is die fondse wat soveel al in die nuus ook was, waar in daar, nie solidariteitsfonds nie, maar daar is een business resilience fonds ook, wat onder andere, dis ons nou die, let my bearings hier so mooi kry. Die resilience fonds is gemik op mense wat die noodsaaklike goeders verskaf, soos hand sanitizers en die maskers en ja, mense in die industrie. Dis reg, excuse, ja, dis hier so waar ek wil wees, excuse, ek het net voorbij geblaai. Weet, die SMEs who locally manufacture and or supply hygiene and medical products that are in demand to curb and manage the spread. En dan moet jy in die staatse definities van micro, small of medium voldoen. Die vereiste is daar so, maar dit is ook hier so, het moet 100% Suid-Afrikaans wees. En daar was redelijk baie polemiek ook, ek dink onder andere oor hierdie ding, oor die BEE vereistes, weet, en so meer, ek weet nie of dit al helemaal uitgeklaar is nie, maar dit gaan grootliks, dit gaan al oor Suid-Afrikaanse besighede, 70% moet Suid-Afrikaanse werknemers wees, en dan moet jy nou maar compliant op wees, en jy moet uit die afsaak by SIPC geregistreer wees, en jy goedies moet daar ook op datum wees. Ek dink een belangrike ding wat jy hierso moet weet is jy moet gaan registreer op die nationale SME databasis om te kan aansoek doen of om te kan in aanmerking kom vir hierdie
vir die voordeel van die noodzakelijke of essential services. So. Dan, hierdie is die Small Business Relief Finance Facility. Hierdie is, as ek het nie, mis het nie, Elizabeth, dit is die biljoene wat gegee is van die Rupert en die mense af. Ja, hierdie is die, dis die meer algemene een om voor aansoek te doen, wat nie so specifiek is, net vir sekere industrie nie. Hier is die Solidarity Fund. Hierdie Solidarity, ja. Een mens moet besef ook, hierdie is lenings. Dis soft loans met goeie termen, maar dit bly lening. Dit is nie grants nie. Met andere woord, dit is nie geld wat jy kry en jy hoef dit nie terug te betaal nie. Daar was in die begin een bietjie van 'n wanpersepsie oor die geld, selfs die geld wat die Oppenheimers en die Roepers en so aan beskikbaar stel, is die skenkings. Dis lenings. Dis die fonds. As ek het nie mis het nie, het ek gelees dat die fonds word bestuur deur business partners. As ek mis het nie. Die aansoeke en dies meer gaan deur hierdie webs, al hierdie links en goeders wat hier so is, kan een mens voor deur aansoek doen en jy gaan daar uitkom. En daarvandaan gaan jy maar hierdie prosesse om vir hierdie aansoek voor te doen. En dit gaan op een geval tot geval basis gebeur. Weens die hoeveelheid aansoeke, is al een paar honderdduisend aansoeke wat daar reeds was. Gaan hulle dit definitief beperk. Ek het nog nie gelees of gesien die bedrae nie, want het hang af hoe groot die fonds op die moment groei. Ek het gister gesien, Douw Steyn het ook 200 miljoen rand bewillig en so aan. So daar bly geld in die fonds inval, maar wat die precieze voordeel gaan wees, is moeilik om te sê die randwaarde van die voordeel as sulks. Maar dit is beskikbaar, dit is die goed wat fysisk beskikbaar is as sulks. So. Weet jy, is daar enige vraag? Weet jy, Elizabeth, wil jy daar nog iets gesê? Ek dink meer het afgekover. Die groot ding is maar om te weet, die enigste ding wat jy voor aansoek kan doen, wat jy nie gaan hoef terug te betaal nie, is die ETI, wat vir die mense wat onder 6500 'n maand verdien, en die ander ene is die UIF, COVID-19 TERS, temporary employee relief. Dit is die enigste wat jy kan aansoek, wat jy nie gaan moet later terugbetaal nie. So is ook maar belangrik vir besighede om mooi te gaan besin of hulle rarig nou verder wil skuld gaan of nodig het om, of moet skuld aangaan as jy nou na al hierdie ander opties gaan kyk. As ek net gou twee vrae kan vraag, die lang wat deurgekom het vir jou en Elizabeth. Sê vir my, vir hoeveel maande sal hierdie UIF uitbetaal? En dan tweede, is jy daarom een beetje opgebreek? Die UIF en die ETI is albei eenmalig, of vir hoeveel maande kan hulle aansoek doen? Die ETI is nou vir die volgende 3 maande se, is vir maart, april en mei se fase in wat jy dit op terug uit. So die ETI is vir 3 maande. Die COVID-19 TERS UIF aansoek is vir die periode van die lockdown, want jy vergoed die mense wat toe hulle nie kon gewerk het nie omdat die besigheid toe was. So die COVID-19 TERS hierdie UIF claim sal wees vir die periode wat jou besigheid toe is. So dit sal nou vir die hele lockdown periode wees, wat die werker nie kon werk nie, wat jy of dan nou verminderde ure moes werk, wat hulle nou basis daai geld wat hulle verloor, van hulle nou vir die UIF kry. Ek dink een belangrike punt op dit ook is om net te sê dat dit geld ook vir temporary layoffs of gedeeltelike layoffs.
En ons vermoed, mens sal in die volgende week seker meer, ons al weet, of hoor, maar mens vermoed, daar sal in elk geval een geleidelike infasering kom, wat verskillend gaan wees vir verskillende bedrywe en industrie waarskynlik. En so al gaan die lockdown as sulks weet opgehef of gedeeltelik opgehef word, daar gaan nog 'n lang tyd die effek daarvan hê. Ek dink dit is wat hulle sê is dat die vir so lank daar in effek is weens inperking, amptelike nasionale inperkings, sal hierdie ters voordele weet voor. Ons weet nie op die stadium of die ETI voordele daar ook gaan geëxtend word nie, dit sal mens maar moet sien. Op die stadium is alles maar so al baie vloeibaar, en my mens hou maar die persdop amper half sê van dag tot dag. Goed, wat gebeur, Guillaume en Lisbeth, wat gebeur indien 'n werkgewer, 'n besigheidseienaar, sy aansoeke nie betyds verwerk word nie, en hy maar intussen tyd maar rap en skraap en geld gaan leen en sy mense betaal, kan hy die UIF later terug eis? Dit is, hulle het so Q&A uitgereik, dit is aanvaar waarom dit te doen, maar as jy dan nou, jy gaan met bewys dat jy daar geld aan hulle uitbetaal het binne 5 dae, so as jy dit nie gedoen het, nie gaan jy nou met redes gee hoekom, en as jou rede dan nou is, maar jy dit nou eers betaal, en weet, jy gaan nou die besigheid, het jy jou nou raad geld, want jy klaar die werknemers betaal, gaan jy met dit bewys, dat jy rarig dat jy financially struggle. Hulle probeer verhoed, dat ouens wat eintlik dit kan bekostig om hulle werknemers te betaal, nou maar net eis ook by die UIF. So wanneer jy dit nou eers self betaal, moet jy kan bewys dat jy as besigheid is onder financial distress, en dan is dit aanvaarbaar om dit om te doen. Ja, dit is amper een geval van jy moet kan bewys dat jy die geld gekry het op 'n ander plek half nie as jou besigheid nie. Want as jou besigheid het sou dan beteken dat jou besigheid kon het in elk geval maar betaal het, en nie daarvoor kon aansoek doen. So dit is grys in daai opsig. So die gevalle, ons het nou die dag 'n vergadering, het ek 'n vergadering bygewoon online, en die ouens het daar gesê dat wat hulle wel gedoen het, is hulle het net vir hulle, of glad nie vir die mense het gesê, hang aan tot ek die geld kry, as ek die geld kry sal ek hulle betaal. En tweedens van die ander is selfs gesê, maar wat daar regtig nood was, het hulle vir hulle mense voorskotte gegee, maar nie soos in 'n amptelike salaris nie, en toegewag laat die geld inkom, en toe nou maar die bedrag betaal, en dan hoe hulle al aan die voorskotte verhaal weer is dan nou 'n administratiewe ding, maar dit raak een bietjie meer grys. Of moeilik, nie grys nie, dit raak bietjie moeiliker om te bewys as 'n mens dit klaar uitgerol het, of klaar uitgegee het, en dit later moet bewys. So dit is ideaal om dit nie te doen nie, as jy enigszins kan, en dit val net mooi te dink oor hoe jy dit doen as jy dit voor die tyd kan. Ek wil nog een vraagje wat ingekom het, en dan gaan ek gou vir Chart geleentheid gee. Ek wil net gou iets deel van sy ondervinding op, van sy aansoek wat hy gedoen het op SAFT, op SAFT. Guillaume, wat staan 'n werknemer te doen as sy werkgewer hom nie betaal nie, maar hy doen ook nie aansoek namens sy werknemers nie? Mag 'n werknemer self aansoek gaan doen by UIF? Ja, die werknemers kan nog steeds self gaan aansoek doen. Ek dink dat dit net 'n bietjie moeilik gaan wees, want ek dink hulle kantoor is toe op die oomblik vir sulke tipe aansoeke. So ja, hy kan nog steeds van aansoek doen, maar hy gaan nie fisies dit op die oomblik kan doen nie. So dit is, hulle wil maar die werkgewers aanmoedig om hierdie te doen, namens hulle werknemers. Mag een werkgewer beleid van geen werk, geen betaling, daai houding inneem en net vir hulle sê, jammer, ek kan julle nie betaal nie? Ja, wel as die ou nie gewerk het nie, want hulle was toe weens die lockdown, is die werkgewer nie onder enige verpligting om die werknemer te betaal. Dit is geen werk, geen betaling beginsel. Ja, dit is ongelukkig, dit is die harde
realiteite en daar is baie besighede en groter besighede wat net eenvoudig daai standpunt maar ingeneem het verkeerd. Ek wil nie daaroor meer uitspreek nie. Maar dat hulle net eenvoudig geen werk, geen betaling nie. Vooral vir besighede wat heeltemal toe is. Soos in hulle inkomste stroom is totaal afgesluit. En dan is maar die vraag altyd, weet, waar moet hulle die geld kry as hulle nie 'n bietjie reserve het nie. Maar ek dink dit gaan maar van besigheid tot besigheid afhang. Dit is die situasie. So dit is wettelik, het jy nie 'n verpligting. Goed, Tjaart, geef of ons vinnig terugvoering so 2 minute. Oké, okay, dankie. Ja, dankie. Ek wil net sê, die befondsing van business partners, ek het op hulle website gegaan, maar hulle website is gesluit op die oomblik, want hulle is oversubscribed, so die fonds is uitgeput. Maar hulle self sê wel, hulle is weer in proces om nog fondse by mekaar te maak, en as die fondse beskikbaar is, sal die website weer oopgaan, dan so hulle geef jou optie, om jou naam te registreer en jou e-pos te gee, so hulle sal jou kontak per e-pos, die oomblik as die fonds weer oopgaan. Nou, as die SIFT, South African Futures Fonds van Remgro, ek moet sê, hulle het dit baie effectief gedoen. My besigheid was toevallig by Nedbank, die rekening, en die Nedbank ouens het al die dokumentasie vir my aangestuur, so 'n hulp dokument wat jy gebruik, en ek het aangesluit doen by SAFT, hulle gee, is 'n lening, wat na 5 jaar rentevry terugbetaalbaar is, deur jou besigheid, so die doel van die SAFT fonds is ook om jou kontantvloei te help, in die vorm van 'n rentevrye lening, so, en het is gemik op die lae salaristrekkers, en weet, bijvoorbeeld, ek het bijvoorbeeld 'n koffiewinkel, wat absoluut toegemaak is, hy het 0 omset op oomblik sedert lockdown, so ek het aansoek gedoen daar en hulle betaal die werknemer direk in hulle bankrekeninge, so hulle het die hele proces, weet, al die detail gevra en langtermyn leningsooreenkoms met hulle geteken, wat dan goed gekeer was en toe die eerste betaling het binnen 7 dae geskiet, so ek het verlede vrydag was al my werkers, elkeen R750 direk in hulle bankrekeninge gekry, so het ek moet sê, dit help nogal, want dit is dieselfde dilemma, as jy geen inkomste het nie, dit is daar nie 'n manier om eindelijk die werknemers te betaal nie, want daar is geen inkomste nie, en weet vooral vir 'n marginale type besigheid, soos 'n koffiewinkel met 'n restaurantje by. So ek wil net sê, ek kan die dokument aanstuur wat Nedbank gebruik, wat nogal baie duidelik is, hoe hulle die proces verduidelik van hoe om dit te doen. Maar dit het nogal baie goed gewerk en hulle het op stipulering betaal. Sê nou, die hulp is om jou aan die gang te kry vir 15 weke. So, betaal vir 15 weke elke week R750 per werknemer. Jy weet wat, per week. So, dit is R3000 per maand per werknemer, wat nogal nie te sleg is nie, om hulle aan die gang te hou. Voordat ons uit die lockdown proces is. So, dit is maar basis bietjie iets wat ek net wou gesê het in terme van daai prosesse. In terme van die UIF overtures aansoek wat ek gedoen het, was nog, soos Elizabeth gesê het, toe die e-pos proces nog aan die gang was, so dit was nogal 'n mission. Dit is baie complicated om my aansoek te doen, dit is 'n geweldige klomp dokumente wat hulle gevra het, so, en ek het maar my UI 19 vorms gebruik, om net te bewys, weet wat die afgelope 3 maande se salaris, plus salaris strookies, om te bewys dat jy wel die mense salaris betaal het vir 3 maande. Maar en die e-pos het omtrent 'n hele dag gevat om af te laai, want het omdat dit so oversubscribed is op hulle netwerk, het dit baie lang gevat vir die aansoek om deur te gaan. Maar vandaar het ek toe niks verder gehoor nie, maar ek dank jy vir die terugvoer, so ek sal dan die nommer bel, so oor 'n week of 2, om te hoor of hulle wel die aansoek gekry het. Maar dankie vir die kans om iets te sê. En dankie vir julle hulp en advies en al die goed. Regtaart, baie dankie. As goeie inligting, jy weet, ek dink dis een proces wat, daar is soveel prosesse en plekke, so dis altyd goed om maar nog inligting te kry en nog goed te hoor, dankie. Dankie. Guillaume, is daar nog 'n skerm wat jy vir ons wil wys, wat jy wil deurgegaan het?
Weet jy, nie specifiek nie, ek dink die goed word ondervang. Ek sal nou gewoon net kyk op die ander ene wat ons net nou oor gepraat het. Om net die so opkry. Die ander dokument, denk ek. Gelang, terwyl jy daar so soek vir die volgende dokument, kan ek so lang vraag, of enig iemand nog vraag, jy het sommer te tik asseblief op die chat direct na myself toe, dan sal ek die vraag uitsif en die skoorte by mekaar sit en vir Gelang vraag. So as nog iemand enige vraag het rondom dit, stuur asseblief julle vraag op die chat. Gelang gaan gou vir ons nog een vorm wys, nog een dokument, al die dokumente wat hy na verwys hierso, en die ene wat Chart na toe verwys het. Chart, stuur hem vir my asseblief, dan stuur ek het vir alle ons wat nou op hierdie chat is. Ok, maak so. Ja, ek dink die belangrike ding is die ander dokumente, ek het hom nou hier op my skerm, ek kan hom sien, is die ene wat ek die nommer ook net nou opgesit het, is dat, dit gaan een bykie meer oor die TERS schema specifiek, en maar net so'n bietjie riglyne en details rondom hoe om daarvoor aansoek te doen en so meer. So ek dink dit is die belangrike ding. Ek dink Harm om al saam te vat of af te sluit vir die oomblik en dat ons nog gesels is, ek dink is uiters belangrik dat mense moet besef soos Chart reg gedoen het is om proaktief op te tree. En as jy nie weet nie, vra, jylle is welkom om ons te vra, vra jou rekenmeester, vra jou bank, weet, iemand wat jou goed ken, gaan vir jou baie vinnig kan sê wat op jou gaan van toepassing wees of werk. Ek dink dit is die belangrike ding, is om dat een mens moet proactief wees. Ek dink die ouwens wat sit in wonder oor wat om te doen, is die ouwens wat waarskynlik die minste voordeel hieruit gaan trek. Dit beteken nie, dit gaan skielike besigheid red nie, dit beteken nie skielik, dit gaan al die probleme uitsorteer nie, maar soos Chart ook later reg gesê het, elke bykie help. Ek dink dit is wat een mens, op die stadium, en dit klink erg om dit te sê, maar op die stadium gaan het oor oorlewing eerstens. Niemand het een verwysingsraamwerk vir wat op die oomblik gebeur, of wat besig is om te gebeur nie. So niemand kan vir jou sê, ja maar, jy weet, ek het ondervinding hiervan nie, dit is hoe dit gaan werk nie. Niemand weet het nie. So ons is bezig om in een onzeker terrein in te beweeg. En ek denk een mens moet bly met mekaar praat en inligting inruil en bly met die mense praat. As een mens nie die antwoorde het nie, kan een mens altyd die antwoorde probeer kry. So weet, ons het een nationale netwerk. So as ons nie self die antwoorde het nie, weet, is dit een kwestie van een e-pos om te hoor, jy weet, het iemand anders dalk al gehoor van iets of soortgelyk gewerk of met iets anders te doen gehad. En ek dink dit is wat hy ook graag maar wil, maar onbesef wil aanbied, weet, so, op die wijse. Willem en Elizabeth, van my kant af so ver baie, dankie. Die van julle wat nog enige ander vraag het, wat het nie wil tik nie, maar wat wil, maar hier kom nou een vraagie deur. Goed, nee, dis dankie sê, hy het sy microfoon werk nie, en hy sê net dankie vir die geleentheid, en dat die hele bietjie inligting gedeel het. Is hy enig iemand wat vraag het, wat nie weet hoe die chat werk nie, dan unmute jy net jouself en dan vraag jy net gauw die vraag, kyk asof Kilome en Elizabeth jylle kan antwoord, ek het vir hulle gevra om vir ons so 'n uur te gee, so ons het nog so 5 minute oor, is daar enig iemand wat 'n dringende vraag het, of wat jylle nou vir Kilome of Elizabeth wil vraag, dan is jylle welkom. Ok, Harm, kan ek maar vraag? Nee, is André. Nou julle, net gevinnig, ek is by een school betrokke, laarskool, hierso in Kraaifontein, en ons het nou vanavond een meeting, maar nou, hulle moes iemand betaal het, om UIF en goed in te vul, maar op die einde van die dag, die school het so bietjie geld, maar, obviously, hy betaal die personeel nog ten volle, en obviously, hierdie maand wat nou kom is weer, maar, ons nou kyk vanavond, hoeveel geld nog oor is in die bankrekening, maar die bottom line is dit wat julle gesê het, op die einde van die dag,
een mens moet maar iets soos een voorskot maak, want as jy die mense nou klaar betaal het, dan moet jy nou bewys, is dit maar wat jy gesê daar so, is dit in die selle kategorie daar so, of wat? Ja, ek denk het gaan soortgelijk wees, as jy moet gaan bewys, kan bewys dat, jy het nou eerst die mense betaal, maar nou gaan jy nie jou huur kan betaal, nou gaan jy nie jou, wat ek al, jou verpligtinge kan nakom, jy gaan met bewys, dat doordat jy hulle eerst betaal het, is jy nou in financial distress. Jy het nie uit jou reserves of so dit uitbetaal nie. Okay. So dit is maar wat jy gesê het. Okay, ek verstaan het. Okay, baie dankie hoor. Ja, ek dink André net een opmerking oor dit is dat die hele ding van financial distress, wat hulle die term is wat hulle gebruik, is ook weer eens, as jylle daar so die ou op jylle lichaamse finansies of wat ook al, weet sal kan help, laat die ou nie dit kan definieer, want jy sal een bykie moet kan motiveer as hulle wil dit weet. Dus precies wat Elisabeth nou gesê het, is dat weet, die geld al gehad, maar in dit pas nie in die groter prentjie in, dit het jou nou onder de stress geplaas, en dit gaan veroorsaak, want in die volgende maand of drie gaan jy dalk nie, jy kan bijvoorbeeld een gebouw reservefonds hê, wat jy nou half tydelik kan gebruik, argumente onthaal, maar jy moet eintlik oor drie maande, moet jy sekere goeders vervang, of moet jy sekere goeders doen, en nou ga jy dit nie kan doen nie, en dit sal die hele vermoeding die skool om te kan voortbestaan, die selwe beginsigheid. So ek moet gaan oor die connectie, weet, die koppeling van dit wat jy nou doen aan die financiële situasie, om dit te kan bly, en daarvoor kan jy dalk hier en daar een financiële ou nodig en dit te mis of jy te kan doen, as jy dit nie weet intern in die kundigheid het nie, maar ek bedoel, dit is definitief nog steeds moontlik, solank ou net daai lyn kan bewys. Okay, 100%. Okay, ek dink jy het my vraag beantwoord, baie dankie. Is daar enig iemand anders nog wat een vraag het? Is die laatste 2 minuten nog gebruik wat ons het? Ek geloof met allemaal is doodstal, so lyk vir my julle die vraag goed beantwoord. Of jy ouwe is in elk geval slim man, jy moet nie die ouwe onderskat nie, weet. Ja, die slim ouwens vraag, die slimste vraag. Ek sal die inlichting wat ons nou oor... Ek dink uit die totaliteitshoek uit, en ek dink dit is, ons kyk na ons basis van CWMC, ek dink die ou bly nog steeds, en ek sal graag van ons kant op die manier wil afsluit, want dit is ons, maar ons filosofie ook, jy weet, eerstens moet die ou bly bid, bid vir die oplossing, vir jouself, vir jou eie besigheid, vir jou eie omstandighede, maar ook vir die groter prentjie. Tweedens moet die ou geloof behou. Ou moet hoop behou en ou moet geloof behou. En derdens moet die mens bly glo en bid dat alles ten goede sal meewerk vir God se groter koninkryk. Ons is elkeen met ons besighede en ons verantwoordelikhede het 'n rol te speel nou en in die toekoms in oor hoe ons hierdie hanteer het, hoe ons hier deurgekom het, hoe ons gereageer het op hierdie hele situasie. Want daar is 'n klomp ongelowiges daar buite wat na ons kyk en wat na ons opkyk selfs om te weet hoe gaan ons hierdie situasie weet hanteer. En ek dink dit is bly belangrik en dit is makkelijk om het te sê, weet, want het klink soos die regte ding om te sê, maar dit is nie hoekom ek het sê. Dis ook met regtig my oortuiging is dat 'n mens moet bly glo en bid en hoop en die regte goed bly doen. En dit is deel van wat hierdie is om die regte inligting te probeer kry, want dit is die rentmeesterskap wat ons het en wat die verantwoordelikheid wat ons het. Goed, baie dankie Guillaume, baie dankie Elisabeth, ek dink het was regtig waar die moeite werd, ek dink het was insiggewend, die ouens kan maar 'n bietjie terugvoer stuur as hulle wil, maar dankie vir julle tyd, ons weet julle werk teen duur tyd per uur, so maar ons waardeer erg het julle hierdie uur aan ons afgestaan het, Guillaume. Ek wil, ja, ek dink die belangrike ding is dat die ouens weet wat is beskikbaar, daar is so baie inligting wat die rond is doen, en soveel links wat die ouens kry, en soveel video's en goeie kies,
Het is great om al die goed zo so bij elkaar te hebben. Dat jullie voor ons alles bij elkaar gezet hebben. Dat jullie voor ons die goed en die mooie documenten bij elkaar zetten. Dat alle inlichting bij elkaar is. En ik denk allemaal het nou een beetje beter prankje van wat hulle kan doen en niet kan doen. Zo so ja, ik ga die drie documenten weer van allemaal aansturen wat nou hier op die chat was. Als ook die inlichting wat Chart voor ons nou deurgestuur het van die Sakuma Fonds van Business Partners. Alles dingen wat ons kan gebruiken om ons die realiteit te helpen. Niet een van ons weet hoe lang het gaan aanhou nie. En zoals Guillaume ook gesê het, is wat ek ook vanochtend vir Frik en Ariana gesê het. Die weet, die ding tref ons allemaal. En niemand is vrygestel van die gevolgen nie. Die enigste verskil tussen die gelowiges en die ongelowiges is die manier hoe ons het gaan hanteer en hoe ons daarop gaan reageren. En dit is op die einde van die dag wat ons getuienis uitleef na buiten, is hoe hanteer ons die goed. Maar baie dankie Guillaume, dankie Elizabeth. Ons gaan, as daar 'n behoefte is om nog so'n ronde te doen, gaan ek weer op julle knoppie druk, hoor. Baie dankie. Nee, baie dankie. Sterkte vir almal. Nou, baie dankie, heerlijke dag verder. Dankie, selfe, bye. Greetings. Dankie, allemaal. Bye. Dankie, Les. Dankie, Les. Heb je iets geleerd, Anton?